Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Jesaja 5 vers 21 tot 24. Ek haat, ek versmat julle feeste en het geen welgevalle aan julle feestydde nie. Want al bring julle vir my brandoffers saam met julle spysoffers, ek het daar geen welbehae in nie. En die dankoffer van julle vetgemaakte kalwers sien ek nie met welgevalle aan nie. Verwyder van my die geraas van jou liedere, en na die geluid van jou harpe wil ek nie luister nie. Maar laat die reg aanrol soos watergolwe en geregtigheid soos 'n standhoudende stroom. Vandag se boodskap is getiteld, Maar ek is mos 'n goeie persoon. So nou wou hulle God se hulp hê. Die ekonomie het getuimel en hulle gewasse wat geplant was, was nie vrugbaar nie. Hulle het God net die oorblyfsels gegee. Hulle het teen God en sy wil vir hulle lewens gedraai. En die kinders van Israel kon net nie verstaan waarom God nie tot hulle hulp gekom het nie. Klink dit vir julle bekend? Kom ons kyk na ons land vandag. Die ekonomie het getuimel of is baie vinnig op pad om te tuimel. Werk is verlore. Huwelike word verwoes. Al ooit die volgende vraag gevra, waar jy gesê het, "Ai God, ek gaan mos Sondag kerk toe. Ek prys en loof jou. Ek is 'n goeie mens, so hoekom het jy nie dinge vir my laat beter word nie? Vergeet maar dat ek bedrieg op my inkomstebelasting of dat ek pornografie kyk of vuil grappies vertel of dat ek my kinders, vrou of man mishandel." Nou mense, ek het vir julle nuus vanmôre. Ons kan nie God se guns koop met ons offers nie. Ons beïndruk hom glad nie met emosionele, heilende, passievolle aanbidding nie. Dis nou as ons lewenstyl nie 'n hart van God wys nie. Hy is baie meer besorg oor ons gehoorsaamheid as met ons emosionele aanbidding. Hy sal nie eens ons aanbiddinge of liedere van aanbidding aanvaar nie, tensy ons harte regtig berouvol is en ons lewens ingerig is volgens Jesus. Dis vra ek jou vanmôre weer die vraag: waar is jou hart? Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, ons vra U om ons te lei om gehoorsaam te wees aan U en om ons lewens in te rig volgens Jesus. Ons bid dit in sy wonderlike naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang Maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.